Welkom in die graad R klas. Vandag se wetenskaptafel handel oor vrugte en groente. Kom ek wys julle. Goed, so om die Virtek benadering te behandel, het ek twee mandjies. Die leerders gaan dan vir die wiskunde gedeelte die groente en die vrugte uitgooi en dan gaan hulle dit sorteer volgens kleure. Vir kuns gaan hulle verf op die appel sit. Elke leerder kry 'n halwe appel en dan gaan hulle dit druk op 'n wit papier. Vir die tegnologie gedeelte hou leerders van sny, so elke leerder gaan 'n piesang kry en dan stukkies opsny. Vir die ingenieurswese het ek groente en vrugte wat uitmekaar gehaal kan word. Hulle gaan dit uitmekaar uithaal en dan bou hulle dit weer op mekaar. Vir die wetenskapgedeelte gaan dit 'n bietjie oor die groei van 'n plant. So hier het ons 'n mielie, so dit is om die leerders die proses te wys dat hier binne die eerste gaatjie is daar 'n saadjie geplant en dis hoe hy lyk as hy bietjie groei en dan nou dis hoe hy lyk as hy nog verder groei. Ja, ek dink dis dit. Die wetenskapgedeelte kan ook wees om leerders te leer dat 'n boom water en sonlig nodig het. En vir die robotika gedeelte het ons